1 Timotheus 1 en 1 Petrus 3. Voor ons nou die gedeelte lees, raak ons echter so bietjie stil voor die Here. Drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, dankie dat U ons God en Vader is, wat ons liefhet, ons koester, ons verzorg, ons bijstaan, ons vertroos, wat ons nooit begeef of verlaat nie. Heere, en as ons tot U nader, nader U ook tot ons. U het ons so baie wonderlijke beloftes gegee, vraag en vir julle sal gegee word, soek, julle sal vind. Ons prijs, Heere, dat U met ons pad loop en dat U saam met ons loop, tot wanneer Jezus kom en daarna. O Heere Jezus, ons dankie dat U vir ons intree, dat U ingetree het met U eie lichaam, met U gees, dat U in ons plek gesterf het, dat U ons oortreding aan die kruis vastgespijker het, maar dat U ook opgestaan en oorwin het, aan die rechterhand van die Vader regeer, maar steeds ook vir ons pleit en vir ons intree. Dankie, o Gees van God, dat U ons in ons is, by ons is, vir ons dag na dag en week na week vergesel, dat U met ons diep in ons diepste wese spreek, en dat U spreek deur die woord, deur mere gelowiges, deur allerhande boodskappe. Dankie dat U ons afrig en bekwaam maak en toerus met gawes. Dankie, o God en Vader, dat U vir ons versorg en beskerm en bewaar, ook in tye soos hierdie. En as ons nou vanoggend terugkyk, hier oor die afgelope week, dan was daar sulke onrustige dinge. En daar is steeds ook mense wat onrustige boodskappe die hele wêreld volstuur. Dit beïnvloed ook mense se denke en se emosies. En ons kan maar net kom pleit, Heere, dat U ons sal seën met vrede en met kalmte en met onderskeidingsvermoë, dat ons eerder na U stem sal luister as die stem van die wêreld sonder U. Wil U asseblief ook, Heere, U hand uithou oor hierdie hele land en veral dan oor die omgewing van Klawer, die plase, die besighede, die dorp, die gemeenskappe, wat hier woon, leef en werk, en dat ook hier daar harmonie en vrede en omgee mag wees. Dat juist deur hoe ons leef en praat, en die lig van die koninkryk, gesien, gehoor en beleef mag word. Hier in die gemeente is daar mense wat tans allerhande dingetjies beleef. Adrian is sy familie met die verlies van een skoonsister. Ons bid om U troos en U versterking. Ons dink aan Rian wat siek is aan die COVID en dat U vir hom sal aanraak. Ons dink aan Gerard, Here, wat ook gehoor het van kanker by hom en hierdie week moet hoor wat die onkoloog sê vir die behandeling en ons pleit vir hom om die innerlijke sterkte en ons pleit ook vir die pad van behandeling. En dan is daar ander Here wat steeds bezig is na alle procedures om aan te sterk. Ons pleit dat U elke een sal aanraak. Ons dink Here aan hulle wat alleen is na die verlies van lewensmaats oor die afgelope jare en alleen pad loop en soms eensaam voel, en vooral in hierdie tyd van afstand wat gehandhaaf moet word, dat U sal versterk en vertroos en bystaan. Here, ons bid vir die medici, hulle wat werk in die spreekkamers, in die klinieke, in die hospitale,
om insig, wysheid en ook bewaring en beskerming. En ons dink ook aan patiënte wat tans in die hospitaal is, dat daar ook een hand van genade die hele tyd oor hulle mag wees. Ons dink aan die politie, die veiligheidsmense, wat ook moet bewaar, beskerm, ondersoek, geregtigheid, laat geskiet mense hof toe vat wat dan nou oortree. Ons bid ook vir hulle om bewaring en beskerming en vir die teenwoordigheid, ook oor die land heen. En ons bid, Here, dat ook daar eerbaarheid sal wees, ook onder die veiligheidsmense. Ons tree in vir kinders en jongmense, Here, in die skole en ook met die examens wat al nader kom, bietjie af daar nou, maar dan kom die examens en dat U vir hulle sal lei en sal help om ook weer hulle absolute beste te doen. Ons bid om uitkoms oor die krisis in die land en ons bid vir die regering waaroor ons soms baie vra het, dat U vir hulle sal lei deur U gees en dat hulle ook U stem mag hoor in die raadsale en waar besluite geneem word, maar vooral waar dinge uitgevoer word. Ons stel onsself net in U dierbare hande. Amen. Vriende, Handelinge 23, en nou daar vanaf vers 1 tot 2. Paulus het die lede van die Joodse raad vierkantig in die oë gekyk en gesê, broers, ek het heeltemal 'n skoon gewete oor hoe ek tot vandag toe my lewe in diens van God gelei het. Toe beveel die hoëpriester Ananias die mense wat by Paulus staan om hom op sy mond te slaan. Dan Handelinge 24. Dis nou weer Paulus, nou sê hy vir hulle wat hom verhoor, dit erken ek voor u. Ek dien die God van my voorvaders volgens die leer van Christus wat hulle 'n dwaalrigting noem. Ek glo nog steeds alles wat in die wet en die profete geskrywe staan. Ek het my hoop op God gestel en net soos hulle verwag ek dat alle mense goeies en slegtes uit die dood sal opstaan. Daarom doen ek my uiterste bes om altyd 'n skoon gewete voor God en die mense te hê. In sy skrywe aan Timoteus, hierdie opdrag gee ek aan jou Timoteus, my kind, in ooreenstemming met die profesieë wat vroeër oor jou uitgespreek is. Met hierdie woorde en gedagte moet jy die goeie stryd stry. Dan sê hy, hou vas aan die geloof, behou 'n goeie gewete, omdat sommige hulle gewete onderdruk het, het hulle geloof skipbreek gelei. 1 Petrus 3. Petrus skryf, in julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd bereid om antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Maar doen dit met beskeidenheid en met eerbied vir God. Sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat oor julle goeie lewenswandel Christus in Christus julle belaster, daaroor skaam kan kry dat hulle kwaad van julle gepraat het. As dit die wil van God mag wees, dat julle moet ly wanneer julle goed doen, is dit beter so as om te ly wanneer julle kwaad doen. Net tot sover. Geagte vriende in Here Jesus Christus, watter rol speel jou gewete tans in jou lewe? Is jy in rus, in vrede met jou gewete? Of kla jou gewete jou aan, dat jy moeilik slaap en dat jy onrustig is, omdat daar dinge is wat nie uitgesorteer is nie? Kom ons vra so, wat gebeur binne in my en jou, wanneer ons dalk sou ontdek dat ons iets verkeerd gedoen of gesê het? Sê nou maar ons het 'n leuen vertel. Of sê nou maar ons het 'n skinderstorie oorgedra wat mense seer gemaak het. Of ons het dalk onsself ontdek dat ons gedagtes in 'n rigting gehardloop het wat ons kan aandui as verkeerde gedagtes en nie hoort by ons as kinders van die Here nie. Hoe het dit jou geraak? Wat het binne jou gebeur? Wat het binne jou gebeur toe jy nou weer eenmaal jou humeur verloor het en alles in alle rigtings gegooi het en mense seer gemaak het en dalk selfs op iemand gevloek het?
praat die stemmiekie nog met jou? Is daar nog een stemmiekie wat sê, hierdie is recht vir jou, maar oppas vir hierdie, wees voorzichtig. Nou, wat is een mense gewete nou, en is dit nou een goeie maatstaf van recht en verkeerd? Weet jy, maar die Bijbel het ons nou ook iets te sê oor een mense gewete. In die Ou Testament is daar nie een woord wat specifiek gebruik is en wat jy nou so kon vertaal het vir gewete nie. Maar dit was onderliggend daar. Toe Josef mos nou in die tweede in bevel geword het, dat sy broers nou, sy paarde mos nou gestuur om te gaan kos haal, en hy mos nou voor hom verskyn, hulle het mos nou nie geweet wie dit is nie, en toe is hulle gehelp, en hy het hulle getoets. Maar toe hulle nou weer kom, toe toets hulle weer, en hulle sê hulle moet die jongste broer ook bring. En dan is hulle onrustig, en dan onderneem hulle om dit wel te doen, maar dan sê hulle hierdie woorde, dit het ons nou van alles wat ons destijds aan ons broer gedoen het. Ons het sy angst gesien toe hy ons om genade gesmeek het, maar ons het nie geluister nie. Nou sit ons met die selle angst. Kan jy sien hoe die gewete inskop en in die situasie daarvoor Josef, wat hulle nog nie weet is Josef nie, begin hierdie gewete met hulle praat oor dinge wat hulle broer aangedoen het. In die King James vertaling van die Nieuwe Testament kom die woord 32 keer voor. 21 keer is het Paulus wat die woord gebruik. Die Grieke het het so in hulle algemene taal gebruik gehad en basis het die woord aangedui die pijn wat iemand innerlik beleef wanneer hy of sy ontdek dat hulle iets gesê het wat kon geblei het, wanneer hulle verkeerdelik opgetree het, wanneer hulle verkeerde besluite geneem het. Vriende, die Heere God het ons geskaap op een wonderbaarlike manier, sê Psalm 8, sodat ons kan onderskei waarop dinge aankom, sodat ons kan heers oor die skepping. Daarom het ons hierdie innerlike stemmiekie, wat vir ons wil help om die beste weg te kies. Nou die Afrikaanse woordboek sê, die gewete is die innerlijke besef of bewustzijn van goed en kwaad. En daar word gesê dat een goeie gewete is soos een sagte kussing. Met ander woorde, die persoon kan lekker slaap vanaand, want daar is niks wat hom aankla nie, daar is niks wat hy aan iemand verkeerd gedoen het of verkeerd gesê het nie, hy kan rustig wees. Maar gewetenloosheid sou nou weer aandui, dat iemand sy gewete nie met hom praat nie, dat hy nie meer dan haar luister nie, en dat hy uiteindelik doen net wat hy wil. Jou gewete is dus daardie iets wat God in jou diepste wese ingebou het, om vir jou te help om een aanvoeling te hê van reg en verkeerd, en dit het eindelijk te kan vergelijk in die licht van sy woord. Die Reader's Digest, en dit het omtrent so verskyn in November 1960, het gesê, mense gewete is soos een filter. Soos een mens nou een waterpijpleiding het, en jy het een filtersysteem in die pijpleiding, dan suiwer hy die water wat jy gaan drink, of wat in jou huis kom. En dit is soos die gewete in ons leven is, dit wil filter, dit wil keer dat ons verkeerde goeders in ons leven intrek en uiteindelik verkeerde dade loop doen. En eindelik is my gewete elke dag met my op pad, dis is my skade weer, dis ook heel tyd met my in gesprek. En dis by alle mense, dis by alle mense. Selfs al sou iemand die Here Jesus Christus nog nie ken nie, is het soos een ingebore wet wat in sy hart geskryf is, wat hom moet help om een goeie keuse uit te oefen. Vriende, elke daad, elke gesindheid, die hantering van elke emosie, het ons gewete dalk vir ons iets hier oor te sê. Nou kan een mens vraag, maar is my gewete nou te alle tye een goeie maatstaf? En dalk moet ons sê, nee, nie altyd nie. Want ons gewetes word ons nou gevorm deur ons ouerse insette in ons lewe en ons onderwijserse insette in ons lewe en die norme en die waardes van die gemeenskappe waar binne ons beleef en natuurlik ook deur die meningsvormers in die land en gebeure in die land en dan deur die woord van God. So wat ons wel kan sê is hoe nader ek en jy aan die Here God lewe, hoe beter gewete sal ons hê.
Rondom ons het geskrywe dat die probleem met ons gewete is dat ons leef in een sondige wereld en die sonde in die wereld het 'n effek op ons omdat ons sondige natuur nog baie keer wil aansluit by die sondige dinge. Hy sê, dit is soos 'n wekker of oorloosie, arm oorloosie wat 'n alarm het wat jy stel, want die ding moet nou vir jou wakker maak sodat jy betyds by jou werk uitkom. Maar hy sê, nou weet ons mos, jy kan 'n wekker dooddruk, jy kan hom so sag stel dat jy hom nie hoor nie, jy kan hom flinters gooi op die vloer omdat jy nie wil hê hy moet jou wakker maak nie, of jy kan jou kussings boop om druk om hom te smoor. So kan ons gewetes doof. Deur te rationaliseer oor sonde en te sê, ach, dis nie so ergie. Almal maak so, alle jong mense maak so, alle kinders maak so. Ach, is nie so ergie, want in die besigheidswêreld werk dit so. Jy hoef jou beloftes te hou nie, jy hoef nie eerbaar te wees nie, jy sê nie vir jou vernoot wat werklik jou motiewe, jou diepste motiewe is nie. Jy hoef jou rekenings op betyd te betaal nie, jy kan het rek so ver as jy wil, want as jy nie die besigheidswêreld soos die besigheidswêreld reageer nie, dan gaan jy soort van nêrens kom nie. Maar die feit dat die Here hierdie ingebore iets in ons ingebou is, gebou het, moet vir ons sê, dat ons 'n verantwoordelikheid het, teenoor wat ons in ons lewens toelaat, en wat ons nie toelaat nie. En die hele ding van die gewete sluit ons nou in die twee woorde skuldgevoelens en gewetenswroeginge. Dis daai goeters wat hy laat opstaan sodat ons kan gaan nadink oor ons handelinge en as iets reg is, nie reg is nie, dit kan reg maak. God het dit vir ons gegee om ons te help om goeie besluite te neem. Maar ongelukkig kan 'n gewete afgestomp raak. Weet jy, nou is het interessant, dat die Bybel gebruik 'n klomp beskrywende woorde, om ons ietsie te leer van die gewete. So Paulus sê, hy sê, skryf nou vir Timoteus, 1 Timoteus 1:5, die doel van hierdie opdrag is om liefde te wek, wat uit 'n rein hart, 'n goeie gewete en 'n opregte geloof kom. 'N goeie gewete in hierdie sin is een wat in harmonie is met die wil van God. Wat die woord van God hoor, wat dit ernstig neem, dit is sensitief vir die waarheid, dit plaas my in 'n regte verhouding met myself, dit plaas my in 'n regte verhouding met my medemens, dit plaas my in 'n regte verhouding met die skepping daarbuite, en veral dan met die Here my God, in en deur Jesus Christus. Dis 'n gewete, hierdie goeie gewete is 'n gewete wat my in beweging bring, sodat ek nie net luister en hoor en in die Bybel lees nie, maar sodat ek dit waarvan God my oortuig gaan uitlewe. Dis nie 'n gewete wat ingebuig is na my behoeftes en my selfsugtige drange en begeertes nie, maar dis 'n gewete wat my laat rig op die Here my God en die verheerliking van die Here my God. Dis 'n gewete wat my aanspoor om my beste diens te lewer. Vader Lawrence, die kok in die klooster, het in die kombuis sy beste diens gelewer, met 'n lied in sy hart dit gelewer, want hy het dit vir die Here gelewer. 'N goeie gewete is gerig op die welsyn van ander mense. Dit wil nie afbreek nie. Dit wil nie verneder nie. Dit wil nie doodmaak nie. Dit wil nie verwond nie. Dit wil nie vernietig nie. Vriende, skoon gewete. Paulus sê, Handelinge 24, daarom doen ek my uiterste bes om altyd 'n skoon gewete voor God en die mens te hê. Nou dink maar as jy nou oor 'n naweek miskien in jou voertuig werk en jy is vol grease en olie, of in jou tuin en jy is vol modder en grond, dan gaan bad jy en jy trek skoon klere aan en jy voel verfris. En so in die lewe, deur verkeerde beslissings en foute wat ons maak en allerhande gebeure, word ons lewens beklad, maar ons word skoon gewas in die bloed, in die soenverdienste van ons Here Jesus Christus. Dink maar aan Paulus. Paulus sê aan die Filippense, ek vergeet wat agter my is, ek strek my uit na wat voor is. Maar wat lê agter hom? Hy het mense laat doodmaak.
As die Here Jesus Christus om ontmoet op die pad na Damascus, is hy weer om pad om Christen te vervolg en tronke te stop en waarschijnlijk so van hulle gesterwe. So die dood van anderen is op sy gewete. Hoe erg is dit nie? Maar hy kan sê, ek vergeet dit wat achter is, want hy is skoon gewas om Christus wil. As ons denk aan Josef en sy broers, nou die broers is nou angstig, hulle is bekommer, wat gaan gebeur, en uiteindelik as Benjamin saam met hulle daar is, dan kom daar een versoeningsgebeure. Vriende, so'n gewete, skoon gewete bied vrede, diep innerlijke vrede. Maar om een skoon gewete te hê, moet ons een openlijke, eerbare, oprechte pad voor God loop. En enige iets wat een skoon gewete aantas, moet dadelijk erken, bely en laat staan word, zodat dit uit ons denken verwijder word. Dit is een belangrijke wapen in hierdie tyd wat ons leef. Daar kan nie onbeleide sondes wees en een onwilligheid om dit prijs te gee nie. Vriende, die skrywer van die Hebreërbrief sê, en die gelowiges in daai tyd, terwyl ons hom, dit is Jesus, as groot hoëpriester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart en volle geloofsekerheid. Dan staan daar, ons hart is immers gereinig van 'n skuldige gewete, ons liggaam is gewas met skoon water. Daar was 'n sergeant in die polisiediens, en by sy polisiestasie was het nou sy taak en opdrag, hy moes al die bestuurslisensies altyd controleer, en hy moes ook die motorlisensies controleer. So hy het boekies opgeskrywe van boetes vir mense, wat nie hulle bestuurslisensies vernuwe het, die betekent moet ons ook maar soms gaan kyk, wanneer verval ons in die weer, en uiteindelik sit hy op 'n dag daar by sy lesenaar, en dan blaai hy deur sy eie ID-boek, en dan sien hy, hy het nie syne hernuwe nie. En dan slaat het hom tussen sy oë, en hy voel so skuldig, en hy dink diep na, en hy dink die enigste manier om hierdie dinge reg te maak is, hy moet nou vir homself 'n boete skryf in sy eie boeke, hy moet vir homself 'n aanklag skryf. En dan land hy voor die rechter, en die rechter vraag hom nou uit, nou hoe gebeurde dat hy vir homself dit uitskryf, en dan sê hy vir die rechter die woorde, hoe kan ek 'n kaartjie aan andere uitskryf vir lisensies wat verval het, as ek dit self nakom nie? Hoe kan ons van andere verwag om eerbaar, liefdevol, vriendelik, behulpsaam te leef, as ons dit nie self doen nie? Vriende, is swak gewete. Paulus gebruik hierdie woord wanneer hy praat met gelowiges in Korinthe. Nou Korinthe was baie van die gelowiges, was ook uit die heidense omgewing, so ons kan praat van jong Christen, en nou die dag was hulle nog deel van die heidense gemeenskap, en miskien selfs onder die gelowiges was daar ook jong Christene, hulle het nog nie so veel ervaring in die christelike lewe nie, hulle ken dalk nog nie die woord van God so goed nie, so hulle kyk baie keer na ander mense, ander gelowiges, wat hulle doen of nie doen nie. Nou in daai tyd, as vleis nou geoffer was aan 'n afgod, dan sou sommige sê, jy moet dit nie eet nie. Maar andere het 'n oopgesindheid gehad, en hulle het gevoel, maar die Here God is in beheer van alles, alles behoort aan hom, daar is buitendien nie eintlik goed soos afgode nie, want is dooie entiteite, so as ek van daai vleis eet, eet ek dit nie met daai perspektief nie, maar ek eet dit met dankbaarheid teenoor die Here my God. Maar as jy nou by 'n geleentheid is waarvan die jong Christene nou betrokke is, en jy eet nou van hierdie vleis, dan kan hulle op grond van wat jy doen, 'n geloofskrisis ontwikkel. So Paulus sê dan, somtyds moet ons aan andere dink, wat 'n swak gewete het, 'n gewete wat nog nie lekker gegroei het en ontwikkel het nie, soos jong Christene. As iemand 'n swakheid het met betrekking tot drankgebruik, maar vir my en jou is dit dalk nou weer heel aanneemlik om soms 'n drankie te neem, want ons het beheer daaroor, en ons is by 'n sosiale byeenkoms, dan moet ons in berekening bring, dat daai swakker, 'n persoon wat die swakker probleem het, of die probleem het met drankgebruik, daarmee worstel, en moet ons hom of haar respekteer, deur dalk 'n ander besluit te neem, vir daardie geleentheid. Besoedelde gewetes, Titus 1 vers 15, vir die reines is alles rein staan daar, vir die besoedeldes en ongelowiges is niks rein nie,
want hulle verstand en hulle gewete is besoedel. Die gewete is aangetast deur die dinge in die groter wêreld en deur die uitleen van jou ore aan die verkeerde dinge en deur die ignorering van die goeie wat die gewete wil sê. Het jy al gery op 'n pad en dan skielik slat jy 'n swerm bye of brommers of klein insekte, 'n sprinkhane en jou hele voorruit is besmeer en dan sit jy per ongeluk die wipers aan, dan smeer hy die hele gemors oor jou ruit en nou kan jy geheel niks sien nie tensy jy jou kop by die venster uitdruk wat nie 'n goeie roep is nie, so jy moet stop en jy moet die ruit skoon maak. Nou dis as het ware wat gebeur soms in mense se lewens, dat deur al die dinge in die lewe, hulle visie op God en God se roeping so besmeer word, dat hulle nie meer helder sien en onderskei nie. So Paulus sê eindelijk aan Titus, dat die ongelowige se onderskeidingsvermoë is aangetast, dat hulle nie meer die regte besluit voor die Here neem nie, en nie die Here konsidereer. Jesus het gesê, die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog goed is, sal jou liggaam lig hê. Maar as jou oog sleg is, sal jou liggaam sonder lig wees. As die lig in jou donker is, hoe donker moet dit dan nie wees nie? En dan 'n bose gewete. In die boek van Jesaja hoor ons, elende wag vir die wat sleg goed noem, en goed sleg, wat van duisternis lig maak, en lig duisternis, wat bitter soet noem, en soet bitter. Vriende, ons leef in 'n wêreld waar mense hulle uitgeleen het aan goddeloosheid en boosheid en daardeur beheers word en die goeie en vaste norme en beginsels word gediskrediteer ten koste van die verkeerde dinge wat hulle promoveer om dit dan te doen en jou daaraan oor te gee. Paulus doen 'n empatiese beroep op die Christen in Efesiërs. In die naam van die Here doen ek 'n ernstige beroep op julle. Moenie langer soos die heidene lewe nie. Hulle verstand is verduister. Hulle het geen deel in die lewe met God nie, omdat hulle hardnekkig in hulle onkunde volhard. Die heidene se gewete is aangetast deur die sonde. En dan in 1 Timoteus 4 vers 2 praat hy van toegeskroeide gewetes. Hierdie dwaalleer, sê hy, is skynheilige leenaars, wie se gewete toegeskroei is. Hierdie dwaalleeraars is besig om mense te beïnvloed met valshede en met bedrog en met aanwaarhede, asof dit die evangelie is, terwyl dit nie die evangelie is nie. Hulle is besig om mense te mislei en hulle voel nie eers skuldig daaroor nie, want die gewete is lankal doodgedruk en onderdruk en geïgnoreer. Om beloftes af te lê en die oomblik as jy die belofte af te lê, reeds die voorneme dat jy dit in elk geval nie gaan doen nie, is deel daarvan. Om die skrif te verdraai is deel daarvan. Om met jou sondes te volhard is deel daarvan. Kom ek sê so, vriende, ons is in groot moeilikheid as ons gewetes nie meer tot ons spreek nie. As ons nie meer daarna luister nie. As ons nie die waarskuwings of die aanmoediging hoor nie. 'N toegeskroeide gewete het stil geword. Kyk wat gebeur in die land en in vandag se wêreld. Wat behoort ons uitgangspunt teenoor die gewete te wees? Petrus sê, sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat oor julle goeie lewenswandel in Christus julle belaster, daaroor skaam kan kry, wanneer hulle van julle kwaad praat. Ons roeping is om 'n skoon gewete te hê. Hoe het 'n mens 'n skoon gewete? Die reg te praat, reg te leef, die goeie na te streef, dit ernstig te neem, ongeag wat die groter wêreld doen. En die logiese vraag gaan dan wees, maar hoe gaan 'n ou dit nou reg kry? Wel deur elke dag die woord van God opnuut toe te eien as die rigsnoer vir my lewe. Iemand het ergens hierdie gesê, dat 'n mens se gewete is 'n goeie kompas as die woord van God jou ware noord is.
Wanneer ons die woord van God leer ken, en ons kom in verskillende situaties, dan gebruik die Gees daar die woord om ons te vertroos, om ons by te staan, te versterk, en om ons te help om te onderskei. Tweede een, bly sensitief en wees gewillig om te luister na die Gees van God. Paulus skryf, wandel deur die Gees, word vervul met die Gees, volg die leiding van die Gees, want die Gees is die Gees van die waarheid. Vriende, die Gees weet wat in ons diepste wese leef. Hy kan enige valsheid of bedrog in ons raak sien en herken. Hy ken ook die hart van God en hy lei ons weg van onsself af na die Here God toe, wanneer ons sy leiding volg. Daar is nie 'n beter parakletos of afrigter nie, want hy maak ons bekwaam, hy rig ons af, hy leer ons, hy lei ons na die Here toe. Die gewete kan instrumenteel wees in die hand van die Gees. Paulus sê in die Romeine, in my verbondenheid met Christus praat ek die waarheid, ek lieg nie. En my gewete wat deur die Heilige Gees gelei word, getuig saam met my. Aan ons kan dus, moet daar een gewilligheid wees tot leerbaarheid, tot openheid, tot eerlijkheid, tot aanpasbaarheid, tot gehoorsaamheid. Denk aan die digter van Psalm 119, hy sê, ek het die koers van my lewe oordink, en na u verordeninge teruggekeer. So hy het gaan sit en dink oor sy lewenspad, en hy besef, hier loop dinge nie lekker nie. Kom ek kom terug tot wat die Here van my vra. Net die volgende sinnetjie sê, Psalm 119 vers 60, ek talm nie, ek haas my om u gebooie te onderhou. Hy sloer nie eers tot nog een maand of tot 6 maande later om uitvoering te gee wat die Here vir hom gesê het nie. Hy kan nie wag om dit te gaan doen nie. Die derde een is bekering, inkeer, afkeer, omkeer, berou, belydenis. Jesaja namens die Here God praat met die volk. Kom toch, laat ons die saak met mekaar uitmaak, sê die Here, al was julle sonde skarlakenrooi, julle sal wit word soos sneeu, al is julle purperrooi, julle sal wit word soos wol, as julle gehoorsaam wil wees, sal julle die goeie van die land eet, en wat het met die Jode gebeur, hulle is in ballingskap weggevoer, want hulle het nie geluister nie. Eerlikheid, opregtheid, selfondersoek voor die Here God, ons kan nie 'n dubbele lewe lei nie. Johannes het gesê, as ons beweer dat ons aan God deel het, en ons leef in die duisternis, lieg ons, en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel in dieselfde gemeenskap, en reinig die bloed van Jesus, sy seën ons van elke sonde. Vierdens, leef in die reine met jou naaste. Vriende, hoe ons teenoor ons naaste leef, is een refleksie op ons verhouding met die Here onse God. So vra verskoning as jy verkeerd was, wees bereid om te vergewe. Jesus het gesê, as jy jou gawe na die altaar toe vat, en het jou daar byval, dat iemand iets teen jou het, let wel, iemand het iets teen jou, jy het niks teen die persoon nie, los die gawe, gaan probeer maak die saak reg. Ons moet verstaan, ons gewetes word gevorm, deur dit wat ons lees, dit wat ons hoor, ons verhouding met die skrif, ons toegewydheid aan die Here, deur wat ons ouers leer, deur wat ons onderwysers leer, deur die meningsvorms aan die groter wêreld, deur wat ons in koerante lees en in nuustydskrifte lees. Dr. Edgar Watke het gesê, ons gewetes is soos rekenaars. Dit is belangrik wat ons daar invoer, want dit het 'n gevolg. Daarom ons as Christene moet daar invoer wat waar is, wat reg is, wat rein is, wat prysenswaardig is, wat lofwaardig is. Ons behoort ons gewete te beskou as 'n geskenk uit God se hand om ons op die pad te help. Op 'n stadium sê Paulus rondom die Korintiërs dat hulle bly is, dat hulle gewete hulle verseker, dat hulle in die algemeen met openhartigheid en eerlikheid wat van God kom teenoor die gelowiges in Korinthe opgetree het. So, hulle kan regtig voor die Here sê, daar was niks wat hulle verkeerdelik gedoen het of gesê het. Kan ons dit elke dag sê,
En ons moet dan so ook ten besluite net opmerk, dis onnodig dat die gewete jou die hele tyd aan gewetensvroeginge en skuldgevoelens en valse skuldgevoelens laat lei, want ons weet mos, Johannes het ook gesê, dat ons sondes naar die Here God toe kan neem, dat hy ons vergewe, en hy sê ons ingesteldheid moet nie wees om te sondig nie, maar ons het Jesus as voorspraak. Vriende, dis, as ons nou een nieuwe week ingaan, neem jou gewete ernstig, as een gave uit Godse hand, gaan dink oor die waarskuwings. Partykeer is een mens net onrustig, jy weet nog nie, hoekom is iets nou nie reg dalk nie, maar jy twyfel daaroor, neem dit ernstig. Dit is een instrument in die hand van die Heilige Gees, gaan op jou knieën, smeek die Gees om jou te lei, korreleer dit saam met mede Christene, wat ook gelei word dier die Gees, om uiteindelik te kan help onderskei, strewe saam met Paulus, met alles in jou, om een skoon gewete te hê, om dag vir dag, in die dorp, in die groter gemeenskap, op die plaas, waar jy ook al jou bevind, reg op te tree, jou woorde te tel, voordat jy dit uiter, en een funksionele gewete is een wat in beweging bly, wat luister na die woord en gaan doen wat die Here sê, oppas om net na jou gewete te luister en het nie te meet teen die woord van God nie. Amen. Ons bid saam. Onse God en Hemelse Vader, ons kom dankie sê, dat hy ons so spesiaal in mekaar gesit het, dat daar in ons hierdie stemmiekie is, hierdie aanvoeling van reg en verkeerd, en dat dit sommer al van die vroegste jare af daar is, dat dit een manier is om ons te help, om selfs al weet ons nog nie alles wat die skrif ons leer nie, een aanvoeling te hê vir los hierdie saak uit, of een vrede te ervaar en te weet voor u is die saak reg. Maar ons besef ook, Here, deur al die gebeure in die wêreld, al die gevoelens en emosies wat ontstaan, al die waninligting wat versprei word oor WhatsApps en ander maniere van media, oor eensydige berigte, oor selfs valse berigte, en dan oor wrede dinge wat gebeur, dinge wat werklik gebeur, word ons allemaal beïnvloed. Help ons dan om dan te strewe om skoon gewetes te hê, gewetes wat steeds onderskeidend daar is, om nie ons gewetes te ignoreer nie, maar te beskou as iets wat die instrument wat die Gees gebruik, en dat u Gees van God ons sal help om regtig u stem te hoor, deur die woord, deur ons gewetes, deur mede Christene, deur omstandighede, sodat ons in 'n nuwe week gaan leef na u wil, in Jesus naam. Amen. Vriende, ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.